Jesus, Peter. Jesus. Thank you, Jesus. My heart will sing no other name but the name of Jesus. I praise this name, this lovely name, the name of Jesus. Wat 'n voorreg om te kan sing van u grootheid, Here. Daar is geen ander naam as die naam van Jesus nie. En ons eer u vanaand daarvoor. Baie dankie, Here, ons eer u in Jesus naam. Amen en amen. Loof die Here. Loof die naam van die koning. Wat 'n voorreg. There is no other name but the name of Jesus. Amen. I say there's no other name but the name of Jesus. I sing to that name, I love that name, I worship that name and i call upon that mighty name of jesus ek wil vanaand by jul vra uh, om so 'n bietjie saam met my te kuier saam met my te gesels ehm um, uit die woord van die Here uit baie eenvoudige gedagte wat ek vanaand met julle wil praat en uh voor ek voor ek daarna toe gaan wil ek gou vir u vra wie van u Want dit vanaand hierso sit uh ken iemand of is dalk ook vanaand bewus daarvan dat daar baie redes is hoekom jy vanaand kan vies wees. Kom aan, wie okay, is OK, daar's 1 2 3 4 5 6, daar gaan hy, OK. So so daar's baie redes vanaand om om nou sommer omgeklap en omgesukkel te wees. Jy hoef nie ver te kyk hier nê. Jy hoef nie ver te gaan soek nie, as ek reg. Ek sê as ek reg. Ja. Dat da's da's genoeg redes om jou vernaam. So dan as daar soveel dinge is wat wat jou so maklik kan omkrap of moeilik maak of ontstig of ontstel of ontstem, dan is dit mos nou moeilik om om ons nou vol blydskap te wees en vol vreugde te wees in en, en al die goed as ek reg en en dan kry jy nog slegte tydings ook en dinge gebeur met jou wat jy graag wil hê moet met jou gebeur nie en en dit steel die die geleentheid as ek dit sou kan stel vir jou as mens om bly te wees om dankbaar te wees en dan moet jy hard aan jouself werk om jou gesig en jou gesindheid en jou gemoed reg te hou as ek reg Ja. Dit is nou wanneer die mens in die vlees na goed kyk. Want nou wil ek, wie van u het al baie vir u self by u gewonder, wat is die wil van God vir jou lewe? Kan ek gou sien? Kan ek dit gou sien? Wees eerlik moet. Wat is wat is die wat is God se wil vir ons? Jo, ek gaan vanaand vir jou net een een van sy 'n uh, uh, eenskrif gee wat Paulus nou vanaand vir ons gee wat die wil van God vir ons is en ons gaan sommer dadelik na 1 Tessalonisense 5 vers 18 toe. Hy sê wees in alles dankbaar. Want dit is want dit is Want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. So as jy die wil van God wil weet, is dit God se wil vir jou om dankbaar te wees. Wat sê in Engels? Thank God in everything no matter what the circumstances may be, uh, be thankful and give thanks for this is the will of God for you who are in Christ Jesus the revealer uh, and mediator of that will. So uh, die wil van God van jou is vanaand ondankbaar te wees. Nou kan ek gou sien wie van u wat vanaand hier sit het iets om ongedankbaar te wees. Kan ek gou sien Wie gauw, wie wil hou wil hou van my net vertel waaroor as jy dankbaar. Ons is nie sitkamer, hier kom maar praat met my. Ons is nie bang om met mekaar te praat nie. OK, om uh, uh, um, om um, netter netter wille van die CD. Sal waar is iemand net gegae hierso? Battery kon groei. As iemand net gou met ons wil praat, dan vat jy net die mikrofoon dat ons kan net te middelle van die CD uh en die DVD en die Facebook en YouTube en allei goed. Net kan net kan uh, krusie daar iets gemompel. Hoor gera wat wat sy sê. Uh, ek is dankbaar omdat ek gesond is. Want as 'n mens eers siek is en jy lê daar op jou siekbed, dan besef jy wat jou gesondheid vir jou beteken. Daarom sê ek elke oggend as my twee oë oopgaan, sê dankie Here, ek is gesond. OK, sy is dankbaar elke oggend vir die Here dat sy gesond is. Uh en uh, man nou moet 'n siek mens ook nie dankbaar wees. Nee, nee nee nee, ek ek verstaan wat jy vir my sê. Uh, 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 ons ons is baie dankbaar vir ons gesondheid. Want die Bybel sê wees in uh, alles dankbaar. Here Here, hoe kan u van my verwag om dankbaar te wees vir die siekte? Kyk, okay, wie wie wil nog my daar agter is nog iemand wat uh, hand opsteek. Julle mense kom is jy wie is jy uitstap en praat jy baie goeders en praat oor dit en moenie ska hierdie is die huis van die Here en ons familie ons kan vir mekaar sê hoekom ons bly is en dankbaar is luister um, ek is baie dankbaar dat ehm um, toe ek alles in my lewe verloor het was die Here daar om op te tel en my na die kerk toe te bring en ek is baie dankbaar daarvoor ok jy het alles verloor in jou lewe alles Onel jou patriek was die Here daar vir jou om jou op te tel en weer vir jou op 'n plek te bring waar jy kan kan sy naam groot maak en saam met die familie die Here se naam groot maak en dis rede om dankbaar te wees. Okay, wie is dan nog? Daar's haar heel agter is Cornel, hatloop geraak na haar toe. Ek is baie dankbaar vir my tydelike huis. Ek is dankbaar vir my huis wat kom en ek is dankbaar ek het asem in my liggaam. So, Dulle 'n huis vol goederds daai. 'n Huis vol goed met tydelike huis, met 'n ander huis, met elke huis so so dankie Here vir vir huis, huis hiersof by by uh by Olga wat hulle gegee het vir my sê hoekom sy dankbaar is. Die ander ons is nie dankbaar nie. Ja, Hoor die, jy jy het net vyf woorde. Ja, ek is dankbaar vir die asem in my liggaam. Ek is baie dankbaar dat die Here my siel gered het want dit is genade. Ek is dankbaar vir sy genade wat elke dag vir almal van ons genoeg is. Okay, sy sê sy is dankbaar vir die asem in haar neus. Sy sê dankie dat die Here haar gered het. Sy is dankbaar vir God se genade want alles wat sy vandag is en het, is die genade van God. Kom ons gee 'n hande klap vir die Here vir sy genade, sy reddende genade wat aan elkeen van ons verskyn het. Alraai, wie's dan nog? Jy gaan vinnig wil sê daaroor jy Jesus Koos. Oké, okay, nee maar ons wil dit opvang. Al het jy harde stem. Nee, nee, wag, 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 wag. Werk saam met ons. Hiuso, hierso. Hiuso eerste, nee, hierso. Hy's hy staan klaar. Adam was voor Eva gebore. So net om haar Eva kans gee. Mens gaan seker seker nie meer dankbaar wees vir die vir die feit dat Jesus Christus vir jou gesterf het nie. Jesus. Dankie Jesus iets vir my gesterwe. Kom ons gee vir die Here 'n lekker hande klap. Dankie Jesus, iets vir my gesterf, iets my iets my siekte, my sonde, alles aan die kruis vasgeneem, my skuld uitgedel. Ek is hangbeer vir dinge wat verkeerd gaan in my lewe, want dit bring my net nader aan die Here toe. Okay, sy sê sy is dankbaar vir die Here, want as daar teetse kom, opdraande kom en al die goedes, dan dan besef sy sy moet nader en nader na die Here toe kom. Okay, nog 1, nog 2, is daar nog iemand? Okay, Oké, okay, daar's Lukas wil Lukas se agter wil gou dank. Hy's dankbaar. Kyk, hy steek sy handjie op. Oupa, oupa weet jy's dankbaar. Alrite, jy nuwe skooltjie vandag begin en hy's dankbaar vir sy nuwe skooltjie. Dankie. En die Bybel sê, die Bybel sê dat dit is, hy sê wees in alles dankbaar. Nou gaan ek gou weer daai daai eenvoudige storieetjie vertel wat ek ander dag v, uh, vertel het van van hierdie ehm um, van hierdie wille eend wat eens op 'n tyd mak was, toe wild geraak het. Dis nie net in die, die woestyn, hy sit daar, maar die plek was nie woestyn nie, dit was 'n was 'n baie lekker habitat waar hy was. Die plek het baie mooi gelyk en sy huisie was mooi wit geverf, dakkie is groen en in die bed het, met die duwey was alles reg en toe kom maar 'n groot droogte. En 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 alles rondom hom raak kerker droog en sê o kosies die son skroei die kosies weg en die water is weg. Nou nou die van julle wat weet dat hy eend soek 'n een bietjie water nê. Nee. Nou daar's nie water nie, daar's nie kos nie, daar's nie bome meer nie en so uh, van viesheid en van kwaadheid druk hy sy vere uit en op die einde van die dag toe hy nog min vere het toe, toe skroei die son hom. So sy sy situasie lyk glad nie goed nie nê. Nee. Of of is dit goed? Nie wil my nie. Ek dink nie dis goed nie. En nou is hierdie een baie ongelukkig want hy het ook nou elke oggend op sy knietjies gegaan en vir die Here gebid dat die Here hom nou sal genade gee en reën stuur en maar daar kom nie reën nie, daar kom net wind en die wind skroei hom en die son skroei hom en die bome vrek en die gras is weg en die water is op en nou is hierdie een is nou baie moeilik. En 'n duif kom af verby gevlieg en hy vra vir hulle nou, wat is jou situasie? Wat is jou storie? en hy hy sê vir die vir die duif so baie ongeërg so jy moet as 'n mens moet nou fies is dan jy moet so 'n bietjie anderser nê Hallo as jy moet so jy moet so ander there's, there's another tone of voice and another kind of of of, of vibe you know the, the the attitude is not so good and the atmosfeer stik you know the things is just not at ease en hy sê vir die duif jy kan nie sien nie Hy sê waantou jy op pad, hy sê ek is op pad hemel toe, ek gaan gou daar by die hemel draai man. Hy sê by the way, as jy daar kom, sê vir Petrus, as jy daar kom, ek het gebid en hoekom antwoord hulle my nie? Hoekom stuur hulle nie reën nie? En dan gaan die duif en hy sê oké, okay, ek sal so met Petrus praat en toe nou weg. En, so na so 3 dae kom hy terug. En ehm um, die duif sê jy geplaat met Petrus, hy sê ja, ek het Petrus gepraat. Uh, hy sê wat sê hy? Hy sê man, ek het vir jou twee goed om te sê, maar ek dink jy gaan af onhou nie. Pieter sê jy gaan nog vir 15 jaar lank so sukkel. Watter goeie tyding. 15 jaar, moet ek nog 15 jaar? Hy sê ja. Maar daar's 'n maar by. Dis die tweede gedeelte. Pieter sê as jy elke dag net sewe keer vir die Here gaan sê dankie vir alles. En dan mag dat dalk iets gebeur. En hy sê vir Daud big deal. En há gaan Daud Nou sit hierdie hierdie wille een, nou sê eers wil. Kyk nou sê wil. Want hy wil nie dit gehoor het 15 jaar en ek moet nou dankie sê vir alles. Moet ek dankie sê vir die droogte en, en vir die son wat my skroei en die wind wat my wat my nog sand blaas en my veer is op en my kos is op. Ek was al amper hier naby anoreksia. Ek het nie kos om te eet nie gaan. Word ek omval en doodgaan en al die dinge, maar ek besluit nou wel, I've got nothing to lose. Miskien moet ek dit probeer. En so begin hy maar die eerste oggend en hy sê, okay, sewe keer op 'n dag, so hy gaan hom maar net een keer probeer. Dit sê maar die oggend net so, jy weet so met 'n so met 'n uh, dit so teesinnig. Jy het ook mos al baie keer as jy teesinnig is dan wil jy eintlik uh, jammer sê nee of jy wil jy eintlik dit doen nie, maar jy doen dit maar omdat jy moet doen, né? Wie was al daai? Jy weet me waarvan ek praat, né? Okay, jy jy wil dit nie eintlik doen nie, maar laat ek dit gou maar net doen om klaar te kry. En so sê jy, dankie Here vir alles. Nou right, en die volgende oggend is hom maar weer. Dankie Here vir alles. En niks gebeur nie. So na 3 weke toe besluit hy maar hy gaan nou hierdie week 3 3 keer op 'n dag, oggend, middag, aand, gaan hy dankie sê. En toe hy nou soer by die derde dag, die derde dag middag, dankie dankie vir alles Here. Toe val daar so 'n drippeltjie op sy skouer. En hy dink, aah. My siekema iets wat nou hier verbygevlieg het wat ek kan sien nie, maar wat lyk om skoon so so all right. En so gaan ek maar aan en tu besluit net van die volgende week gaan ek net nou maar die sewe keer, ek gaan hom nou maar probeer, twee keer oggend, twee keer middag, drie keer aan. En dan volgende dag drie keer oggend, vier keer middag, drie keer aan. So ek gaan nou ek, ek gaan nou maar sommer die ding so bietjie papdik aanmaak en hy gaan dan nou sommer erg aan. Hy besluit nou hy gaan nou sewe, hy gaan sommer 10 keer, hy gaan sommer meer. En so na al die na die derde dag van so 7 keer, 10 keer, 11 keer, dan weer 7 keer, 10 keer, 12 keer. So toe toe toe, toe, toe treker so 'n wolkie nade om langs toe die kort te maak so 3 maande later beslis duif hy gaan vir vandag vir, vir, vir wille een kuie. Endwer daar by een kom jy en toe toets hierdie een gesig is anders. Sy tande is geborsel en sy hare is gekam. Gebruilkreem en, en. kruisbane is aan. O, lyk bietjie gewig opgetel. As 'n hopel in sy stap. Hy sê vir hom en nou Heren, hy sê kan jy nie sien nie, hier's water, hier's gras en die boontjies het weer begin groei. Hy sê nou wat het gebeur? Hy sê nee jong, toe jy mos nou hier kom en vir my sê ek moet nou sê dankie vir alles. Toe was ek mos nou baie teersinnig. Hoe gaan ek dit nou doen? Kan die Here nie sien nie. Kan die Here sien waar jy gaan? Nee, kan hy nie net vir my water uit die hemel gee en net die bome laat groei en opdrag gee nie. Kan die Here nie net in uh, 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 maar die Here sê ek moet net 3 keer op 'n dag, 7 keer op 'n dag moet ek sê net dankie vir alles. Die minste wat hy van my vra is net doen net iets. Hy sê en toe ek het nou toe begin doen wat die Here sê ek moet doen en ek begin nou 7 keer of 10 keer of 12 keer op 'n dag dankie sê en toe kom daar 'n wolkie toe begin dit reën en toe reën dit weer en hier's 'n plassie water en toe ek weer sien toe, toe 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 begin die boontjies te groei en my vere kom en ek in skielik besef besef ek dat om dankie te sê beteken iets. Nou sê Paulus vir jou en vir my wees in alles dankbaar. Al voel jy vanaand jy's in die woestyn Alvol jy al jou veer is gepluk. Alvol ie vanaand dat dit wat jy in die gesig staar is nie goed nie. Dit lyk nie goed nie, dit klink nie goed nie. Wil ek vanaand vir jou sê, die woord van God sê: "Wees in alles, in everything be thankful, be grateful." In all things. In alles. In God, thank God in everything, no matter the cir- Wat die omstandighede my be. Christo, dit is 'n big deal vir my. My my omstandighede is nie goed nie. Hoekom moet ek dankbaar wees? Omdat dit God se wil vir jou is. Dis nie God se wil vir u en my om met 'n lang gesig te loop, moteloos, hooploos, raadeloos en jy so op van van van, van stres en al die Here sê, wees net in alles dankbaar. Yes, be thankful. Uh, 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 thank God in everything, no matter what the circumstances may be. Uh, uh, be thankful and give thanks, for this is the will of God. Give thanks. Dankie Here vir die asem. Weet jy ek wil jou vanmôre vanaand sê, wanneer ek in die oggend opstaan en ek is wakker, ek gaan jou vanmôre sê, in vanaand sê, in môreoggend sê, in môre aand sê, wil ek vir jou dit sê, dit is nie jou wekker wat jou wakker maak nie. Jy kan 'n wekker langse dooie man sit, hy gaan nie wakker word nie. Dis God se genade wat jou wakker maak. You knock your alarm clock that, that wakes you every morning, it's the grace of God. Got put your alarm clock next to death person you can see it can run the whole day you you, you won't wake up So the first thing I thank God every morning for his grace for a new day a day that I can apply what God has given me to build my own life to further the kingdom om 'n naam groot te maak want dis die wil van God wees in alles dankbaar Dankie vir my gesondheid. Weet u, ek wil net gou vir julle iets vertel van die man wat die briefie skryf aan die Filippense. Hierdie hierdie ag e äh, hy äh, hy äh, hy äh, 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 äh skryf hierdie briefie aan die Tesalonie, die gemeente in in Tesalonika en hy sê vir die mense nou moet u äh, verstaan Paulus het nie 'n maklike lewe gehad nie. Paulus was in 'n tronk toegesluit vir jare, wat die, in daai tronk uit daai tronk het hy al die die meeste briewe geskryf wat in die Bybel vasgeval vasgelê is, die perkamente geskrywe. Paulus se geskrifte is in 'n tronk geskryf. Nou in daai tronke was aan die see kus gelê. En die see het in die tronk ingesbul hoogwater, het Paulus baie keer nie eens genoeg plek gehad om asem te haal nie. Toe no, dan as hy nat, dan as hy droog. Dan as hy nat, dan as hy droog. Geboei Hy was met stokke geslaan, met klippe gegooi, hy moes met leues beklei word. Hy sê, hy sê gevare op land, gevare op see, vir dood gelos, gevare onder valse broeders. Tot 3 maal toe met met stokke geslaan. Maar God se dank, wat my in alles laat triomfeer. Maar God se dank, thanks be to God who always gives me the victory. Hierdie man, hierdie hierdie man het met leeu's, hulle het hom in die arena gegooi, die vrede die leeu's. Die Bybel uh, uh, vertaal in een plek dat Paulus was dood, toe wekk hy homself op. Paulus uh, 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 67 ja 67 na Christus is Paulus se kop afgekap. Johannes die liefdesman, die man wat die liefdesbriewe geskryf het. Hy word deur Nero in 'n oliebad gegooi. Want om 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 daar, daar 'n woord oor sy lewe was, jy sal nie sterf voor jy my weer gesien het nie. Toe sê Petrus, "Maar gaan hy nie dood nie? Dis die Here, wat gaan dit jou aan sorg dat jy my dien." Petrus onder boge onder die bogen gekruisig. Johannes uh, uh, word in die oliebad gegooi. Die Christene was martelare. Hulle wat Nero in 'n in 'n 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 kokende pot olie gegooi het te so groot dan word hy Christen aan en dan dadelik dood maar Johannes die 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 hulle skiet hom uit en hy word in daai toestand gedeporteer na Patmos toe. En op Patmos in daai toestand verbrand. Sit hy daar en hy hoor die stem van die Here agter hom. En hy draai om en hy sien hom staan tussen die tussen die goue kandelaare. Is die een, soos die seun van die mens met wit aan met 'n goue gordel om sy bors. En hy hoor hom sê Johannes, jy sal nie sterf nie voor jy my die weer gesien het. Nie. Toe hy omkyk, toe sien hy hom. 90 na Christus, Johannes was die enigste apostel wat net 'n natuurlike dood gesterf van ouderdom. Ander is doodgesteek, gekruisig, kop afgekap, van geboue afgegooi. Maar dan sê hy die Paulus, "Wees en alles dankbaar wees in elke omstandigheid dankbaar. Hierdie selfde man skryf aan die Filippense sê hy hy sê ek sê vir julle verbly julle in die Here ek herhaal verbly julle rejoice in the lord yes again I say rejoice in the lord en in hierdie omstandigheid kan Paulus nog altyd skrywe jy moet dankbaar wees en verbly jou in die Here. Ek het nou vandag so bietjie gedink. Weet jy om dankbaar te wees teenoor iemand moet jy in die eerste plek die persoon erken. Jy moet die persoon erken. Hoe kan ek vandaan dankbaar wees teenoor die, die Here as ek hom nie eens wil erken nie? So ek moet om vir jou dankie te sê, moet ek jou eers erken dat jy is. Ja hier 'n mens is 'n persoon is vir wie ek dankie wil sê. Dis reg. Nommer 2 is ek wil vir jou dankie sê omdat iets van jou kant af na my toe gekom het waarvoor ek dankbaar is. En ek wil vanaand sê ek dink in my en u lewe het daar genoeg goed gekom waaroor ons vanaand dankbaar kan wees. Ja, saam met jou, saam met jou jou dinge wat gekom het was daar slegte goed ook. Maar weet jy, ek dink dit het tyd geword dat ons by die plek kom waar ons vir onsself sê sleg te goed het gebeur, maar sleg te goed gaan nie my lewe definieer nie. God's grace will define my life. Ek kan ook vanaand klop goed oproep wat met my sleg slegte goed wat met my gebeur het, dinge wat ek in my lewe gehoop het nooit sal gebeur nie, omstandighede, moeilike dae, swaar tye, siektes, elende en goede en ek wil nie vanaand daaroor nou, nou, daaroor nou praat nie. Dis goed wat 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 agter my is en ek gaan nou nie uier sê ja my Here onthou u, daartoe ek gebid het, jy my nie geantwoord nie. Toe ek so siek was, het jy my, dear, ek wil jou sê, Saterdag mesing Abonego was deur die vuuroond. Daniel was deur die leeukind. Israel het deur die Rooi See gegaan. Dawid het vir Goliat, het hy in die gesig gestaar. God het maar gehad om Goliat 'n kopseer te gee en en 'n blackout te gee en ek kon nie iemand moet Goliat op sy plek sit. Die Here kon kon vir vir vir, vir Nibbikat neester, toe hy daai drie jong manne in die vieroond hartaanval gegee het as hy wou. Nee, jy gaan hoekom? Want ek wil in die slegte tyd wil ek vir jou wys dat ek nog Godos en nog vir jou omgee. Wees in alles dankbaar. Dit mos baie van u nou nie almal nie, maar baie van u het mos jare terug was dan mos so 'n portret of 'n geskrif van voetspore. Wie onthou dit nog? Voetspore. En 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 lê daai dingetjie mos so da waar die eenreispoort is dis waar ek jou gedra het. Jy dink jy dis waar God jou gelos het. Want baie mense voel mos God het my gelos. Nee nee nee. Hy sê ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat nie. Moet nooit. Ek vra vanaand in die naam van die Here, never be the victim. Be the victor. Die oomblik as jy jouself as die gevangene of as die een wat deur die moeilike tye asof jy alleen daarin gaan, as jy dit verklaar, dan maak jy jouself vas. Ek weier vanaand om 'n victim te wees. Want as die Seun my vrygemaak het, is ek waarlik vry. Wees in alles dankbaar. Hebreërs sê dit baie duidelik dat 'n loflied 'n 'n loflied in my mond is gepas vir 'n kind van God tot eer van die Here. Wees in alles dankbaar. Here, hierdie ou, hierdie ou se salaris wat ek kry, Here, dankie daarvoor. Weet jy wanneer jy begin dankbaar word vir jou salaris skielik kom daar somer vir jou 'n increase. Want nou hang jou lip hier op die grond. Jy moet mooi trap. As jy trap jy eie lip raak en jy's kwaad en jy baklei met die Here en die Here asof die Here nou hom en jou steur voortog. Weet jy van die begin jy die Here se aandag kry. As jy begelhuppel en jy gou jou salaris hê. Here, hy's maar klein, maar dankie Here. Here, hierdie drie stokkie wat nou optel en en Here, ek dankie vir my situasie. Here, ek prys u. Ek, ek loof u want in my situasie sorg u vir die mossie en so sorg hy ook vir my. Jy het ons ons raak so vasgevang in ons omstandigheidjies. Wie jy voel nou voel jy's mos nou jy's mos nou die enigste een wat hier sulke goed gaan. Hallo? Jy's mos die enigste een wat swaar kry, maar jy vergeet stap net hierdie hospitaal. Ek was hierdie laaste 3 weke nog al baie in die hospitaal. En nou nie net ek dank God baie niks ek het mense gaan voorbid in die hospitaal. En as ek so deur die hospitaal stap en ek kyk so by die sale in en ek gaan bid vir die een en ek gaan bid vir daai een en ek sien die omstandighede dan dank ek God. Dan dank ek. Nou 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 nou, nou betek vir dag vir 'n persoon en ek sê Here dankie vir hierdie siekte. H? Huh? Here, hoe kan hierdie manhou vir ek ek sê vir die persoon, ek gaan die Here dankie dankie sê vir die siekte, want die tyd van ek het vanoggend in die Bybel gelees, wees in alles dankbaar. As dit dan so moet wees dan dan, dan dan bid ons so. Pastoor is reg. Dankie vir maar in die situasie. Dank ek U ook vir volkomne genesing. Ek dank U dat U hand van God ewig is, dat U ons toevlug is, dat U ons, dat U ons redder, geneeser, verlosser is. En Here, dankie vir die situasie. Here, maar ek dank U ook dat dit bly nie so nie. Dis net vir 'n oomblik. Here, ons gaan die deur en ek dank U vir volkomne genesing. En dan sê ek, Here, hierdie liggaam word nou gesond in die naam van Jesus. Loof die Here. Toe so, jy kan jou vanaand vasmaak met jou ou foetogshine. Jou pity party. Jou selfbejammeringspartytjie. Ek het daai partytjie lankal. Ek het daai dings in nek omgedraai. Mense, God is groter as jou omsandigheid. God is magtig man, hy het jou so lief, hy het jou in die holte van sy hand. Hy sê dit vir jou vanaand, kom uit al daai goed uit en begin my te dank en te loof en te prys. Want ek gaan jou vanaand sê, uh, dis nogal 'n ander storie om in 'n hospitaal te lê en jy sukkel om asem te haal. Daar's nie meer veel asem in jou neus nie en jy hyg vir asem en om dan God te loof en prys is nie maklik nie. Maar ek onthou julle baie van julle oue persone sal daar onthou vir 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 tannie Sester 80+ daai ouete huis elke oggend dan stap sy van kamer na kamer want daai ouderdom dink 82 83 het sy gestap so goed dan gaan sing sy vir mense dan gaan bid sy vir mense op en het sy het maar swaar geloop ek dink ek met my myself Here daar's baie gesonde mense wat so klaar steen en been Hy het me keer niks so gesond so is fit is se vitel maar hulle klaar wie een as jy as jy koerant sê maar hierdie winter kom swart griep dat hulle begin al klas swart aantrek met swart griep um, weet hulle roep hom al eintlik al en dan gaan hulle mos vir daai inspuitings vir swart griep en dan kom die pinke verby en afvang hy vir jou Here dankie dat ek in alles dankbaar kan wees Kan ek vir jou nou iets skriftelese gaan klaarmaak? Kan ek vir jou lees hyso in in Kolossense 3 vers 15 tot 17. Hoor mooi wat sê die woord. Hy sê en laat die vrede van God waartoe julle ook in een liggaam geroep is in julle harte heers en wees dankbaar. Laat die vrede van God, wat van God, mag hy wag hoe gaan goed terug, gaan goed terug. Laat die vrede van God waartoe julle in een liggaam geroep is in julle harte heers en wees voltschol vol nonsens nikkerig nee wees dankbaar wees dankbaar hoor mooi ter 16 laat die woord van Christus ryklik in julle woon in alle wysheid leer en vermaan mekaar hoe in in Dis 'n voorskrif. Dis 'n voorskrif. Wie weet jy, as jy siek is, gaan kry moet by dokters voorskrif. En dan gaan drink jy daai pille wat die voorskrif sê. Nou hier gee Paulus pille. Dis die gospel. Laat die woord van God ryklik in julle harte woon in alle wysheid. Wat sê hy nog? Leer en vermaan mekaar met psalms en my broer ek wil graag hê jy moet regkom. Hy sê vir meande leer mekaar met psalms en lofgesange. Dis nie wat hy sê nie, hoor. En geestelike leiers vermaand mekaar. Stig mekaar, bou mekaar met 'n mooi loflied. 'n loflied aan die Here, want en haal dit jou uit jou moeilikheid, gedagte uit en jy vat hom saam met 'n loflied jy begin God eer, met lofgesang, met lofliedere, sing in julle harte met dankbaarheid tot eer van die Here. Waar moet ek sing van uit my? Okay, vers 17. En alles wat julle ook al doen in woord en in daad. Alles wat julle doen, of jy nou net praat en of jy dit nou doen, Dún alles in die naam van die Here Jesus en Skus tog en en dank God die Vader deur hom. So ek deur Christus dank ek God. Alles wat ek doen, alles wat ek sê, deur Christus as ek dankbaar teenoor die Here en ek eer hom. let the peace of christ the inner calm of the one who walks daily with him be controlling factor in your hearts deciding and settling questions that arise to this peace indeed you were called as members in one body of believers and be thankful to god always not just sometimes but always let the spoken word of christ have his home within you dwelling in your hearts and minds uh, permeating every aspect of your being uh, as you teach spiritual things and admonish and train one another with all wisdom singing psalms and hymns and spiritual songs with thankfulness in your hearts to God whatever you do no matter what it is in word or deed do everything in the name of the Lord Jesus and dependent on him giving thanks to God the Father through Jesus Christ or through him and die laaste skrif wat ek gou vir jou wil gee daarom Hebreërs 12 daarom Omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang het, Hebreërs 12:28, omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang, laat ons dankbaar wees en so God wel behaaglik dien met eerbied en met vrees. Therefore since we uh, uh, receive a kingdom which cannot be shaken, let, let us show gratitude and offer to God pleasing service and acceptable worship in with reverence and with awe. All right, so gou vinnig net gou gou hier binne as ons klaar. Ek en ek en u is vanaand waar is die koninkryk van God? As jy die koninkryk van God is binne in julle. As jy weergebore is, koninkryk van God in jou, jy gaan hom nie eendag kry nie, hy's reeds in jou. The kingdom of God is the ever coming kingdom. Uh, but it's like a fax with, with 2,000 pages, and maybe you're already on page 1,000, but the, but the kingdom is always more and more coming within you, and the kingdom of God need to be made manifest in the earth because let my kingdom come, as in heaven, so be on earth. But this kingdom of God is an unshakable kingdom. Things on the earth is still a little bit shaky, and God is shaking the things, the shakable things, so that the unshakable things can remain. En die die dinge wat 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 onwankelbaar die die wankelbare goed gaan pad gee. Dit wil ek vanaand vir jou sê, die wankelbare goed is bestem om pad te gee, want die koninkryk van God is 'n onwankelbare koninkryk. En omdat ons 'n onwankelbare koninkryk ontvang het, wees dankbaar teenoor die Here. So hieroor kan ek jou nou besig hou tot vanaand laat toe. 'n Onwankelbare koninkryk, want die koninkryk van God werk nie soos hierdie aarde nie. Die aardse bestel pas nie in God se koninkryk in nie. God se beginsels is heeltemal anders as die beginsels van die wêreld. En die beginsels van die wêreld is dinge wat geskit gaan word, dinge wat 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 mekaar gemaak gaan word. Maar wanneer God se koninkryk op aarde sigbaar gemaak word deur sy kerk gaan ons onwankelbaar wees. En nou is die tyd En hy gaan baie van hoor die volgende paar weke oor die onwankelbare koninkryk wat God nou deur sy kerk sigbaar sal maak deur die, die krag van sy Heilige Gees, waar die kerk van Jesus nie meer gaan rondhardloop as dinge gebeur nie, maar waar ons as konings en priesters op hierdie aarde gaan regeer vanuit die koninkryk van God, vanuit die krag van God, vanuit die liefde van God om hierdie aarde 'n beter plek te maak. Ehm um, Ek wil net gou vir jou sê dat dit tot twee keer in my gedagtes opgekom daarom wil ek dit vir jou sê. Die eentjie, die wille eent het nie weggevlieg nie. Hy't daar gebly. En hy se omstandighede verander. Baie mense wil weghardloop. Jy gaan nêrens hier nie. God het jou hier nodig om sy aarde 'n beter plek te maak. Hy't sy werk klaar gemaak. Dis nou ons tyd. Dis nou ons beurt. Neeskou kom die duiwel jou nie like nie, hy haat jou. Hy die, hy die, hy die, hy met jou, met jou nie, hy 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 as gevolg van die koninkryk begin 'n koninkry hart kry begin 'n koninkry gedagte kry Here hoe werk die koninkryk en jy gaan dit alleenlik verstaan as jy Matteus en Markus en Lukas gaan lees in enige van daardie verse sal ek jou leer Maties kan jy kan jy gaan lees en kan Lukas gaan lees. Die koninkryk van God is soos, die koninkryk is soos, die koninkryk is soos. Dan gaan lyk dit die koninkryk met dit met dit met dat met daai. Die, die koninkryk is so sierbeeg, soos suurdeeg. Soos 'n vrou wat drie maate meel geneem het en in in in, in, in gesuur het. Die koninkryk is soos 'n man wat op reis gegaan het. Die, die, die koninkryk was soos 'n man wat 'n skat gekry het. Alles koop om die om hierdie hier land koop om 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 die skat te kry, al die dinge. Gaan lees die goed en hy gaan vanaand vir jou sê God se koninkryk in jou lewe, gaan jou lewe so verander dat jy in 'n plek gaan kom waar jy sê, Here, ek kan nie anders as om te jubel en te juig in die krag van God nie. Ek verstaan met hierdie volgende gedagte. Ek het Sondag môre vir die gemeente gesê, if you ever going to see the face of the church changes now. And God is this in the church, not to be poor, not to be sick, not to be miserable. With a best thinking attitude the church of God the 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 bride of Christ is going to be glorious victorious full of glory full of grace full of love en want hierdie kerk voorberei is in sy volheid in sy heerlikheid waarvan ek en u deel is sal ons vir hom sê Vader ons werk is gedoen verheerlik ons nou by u wat ons was in die begin En dan sal ons mekaar teemoet gaan in die lig. So ek wil jou vanaand sê, prys jouself. Prys jouself. Jy sukkel al vir maande, jy sukkel vir jare om net kop bo water te hou. Jy sukkel vir jare om net in in 'n oorwinning te kom. Jy sukkel vir jare om net 'n bietjie geld te maak. Ek wil jou sê die Here sê, hy sê soek eers my koninkryk en al die dinge sal vir jou bygevoel dit is dis die, die mees eenvoudigste resep hy sê soek eers my koninkryk jy word sogens wakker om te gaan werk vir geld hy sê as jy wakker word vir my koninkryk gaan die geld jou begin soek ek laat hier baie hoor gepreek maar ek wil jou vandag net so 'n bietjie weer herinner daaraan moenie môre oggend wakker word vir geld nie Hoe lom nou moet ek opstaan? Ek moet gaan werk want ek moet nog gaan geld maak want ek moet my huis betaal, ek moet my kar betaal, ek moet my kinders se skoolgeld betaal en hoe en wat en wat. Ek wil jou vanaand weer sê, die woord van God is baie duidelik. Soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al die dinge wat jy nou soe soek, sal jou kom soek. Maar jy kan nie dit so dink nie want dit nog nooit by jou gebeur nie. Want wanneer jy regtig die koninkryk van God begin soek en jy begin se beginsel toepas, dan begin goed met jou gebeur. Dan sê jy, dis die supernatural, want God is supernatural. God is not natural, God is supernatural. He's beyond the natural. So ek wil jou vanaand aanmoedig. Jy's in vir 'n ding. Ek sê jy's in vir 'n ding. Hierdie gemeente is in vir 'n ding. Ek sê hierdie gemeente is in vir 'n ding. En hier sal dit wat gepreek was, gespreek was, geprofeteer was, gebid was, ge, gepropageer was, dis nou die tyd. Nou is die tyd. Amen. Sou wees dankbaar en alles. Daai stukkie wat dan nou nog so bietjie aan 'n ou vra ene vrou, "Hoe gaan dit met jou?" Dis sê, "Nee jong, dit is gaan dit dit, dit, dit hou nog." En daai stukkie wat hou is ty. Nou nou kom daai ty stukkie nou nog dat die Here vir jou nuwe gums gee, 'n nuwe tande gee. Na gatar somal lekker. So, hou vas. God is vir jou. Amen. Dis mense wat geoormerk is vir magtige deurbrake. Alweer die Here vanaand vir jou vra, luister gou mooi na my. Moenie nou huis toe gaan nie. Luister gou na my. Luister gou na my. Bly maar nou mooi na my luister. Want ek nou sê, sê ek net net om iets te sê nie. Ek sê dit omdat ek diep in my gees weet wat ek weet. Is dit mense in hierdie plek vanaand wat lankal deur God geoormerk is vir 'n magtige deurbrak? Jy's jy's geoormerk vir 'n magtige blessing. Ek wil jy moet hoor, wat jou gees tot vanaand hoor. Daar's 'n honger in jou na meer. Daar's 'n begeerte na meer. Maar sam moet jou begeerte het jy nie God vergeet nie. Nek wil jy moet vanaand baie mooi na my luister. Jy's geoormerk. En ek wil jy moet luister met die met die oë van jou gees nou. Your aim out by God for mighty breakthrough. Supernaturally. Jy staan en kyk nou deur die venster, maar nee, jy kyk na binne toe en dit lyk pragtig daar binne. O, oh, maar ek wil vir jou sê, God het 'n deur reg vir jou. Baie nie met deur die venster dan jy gaan binne aan staan en dan gaan jy vir mense begin sê, hoorie hier's vir jou kry. Uh, so too much. I've got too much. I have to give it away. Jy sing 'n liedjie. Maar jy weet nie eintlik jy sing 'n blessing oor jouself nie. Hou aan moet sing, hou aan moet sing 'n loflied tot die Here. Lord so blessed, I can't contain it. Lord so much I have to give it away. Grootsoen nou lank genoeg as ek alleen, lank genoeg dat ek gesukkel. Jy hoef nie verder nie. Kom by Jesus uit en hy gaan dit wat jy vir hom gevra het, hy het op 'n tafel vir jou reggemaak. Hy gaan dit vir jou gee. Wees net vanaand, die stukkie wat jy nog met aanhou, wees in alles dankbaar. Hoor my vanaand, God het jou kaart op. He set you off for a matchy miracle. En ek wil iemand vanaand in jou gees gaan vat en van hierdie aand af loop met hierdie ding praat daur. Sê Here, ek vat U woord. Die woord wat tot my gees kom, wat my gees gespreek. Ek sal nie meer bly soos ek was nie. Here, U dinge vir my in plek en wat my naam op staan, sal my nie verbygaan nie. Wie glo dit vanaand? Amen. Wie glo dat ek wil hê moet vanaand hoog sê Here, ek glo vanaand dat ek geoormerk is vir 'n magtige wonderwerk. Kom aan. Kom aan sê Here dankie vanaand. Ek is dankbaar Here. Ek is geoormerk vir 'n magtige wonderwerk. Kom ons staan. Kom ons staan. Kom ons staan. Ek ek bid hier die Here jou vanaand van skamte sal verlos. Amen. Ek wil hê jy moet vanaand daai oskaam gesig van jou weggooi. Mas tik jy albei hande op die Here, ek dank U vanaand. Dat U dat dat U my nie miskyk nie. Here, ek is deel van die plan. Here, ek is deel van U plan. Here, ek is in U plan. Here ek kom en ek kom sit aan u tafel. En Here, u dek vir my uit my nuwe tafel gedek. Here, die spyskaart vir my is gereed. Ek is dankbaar vanaand vir dit wat u doen, Here. Want wat u doen kan 'n tong nie beskryf nie. Wat u doen kan 'n mens se hart nie bedink nie, Here. Wat u nou doen kan 'n mens nie, Here. Ons uit laat iets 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 en Here, it is it, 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 something that we can we can't fathom this. Look because it's too it is too heavy for the mind. But thank you Jesus that you've started a new thing in our lives and we give you praise tonight. Lord we give you honor. Lord we honor you tonight. We say thank you Jesus. Here ek dankie vanaand. Nuwe dinge gaan oop, nuwe geleenthede. Here dinge wat voorberei is wat onder ons naam nou opstaan, Here. Dis ons en niemand sal steel En niemand sal vat want ons behoort die Here. Ons dank U vanaand vir gesleenthede die Here, nuwe kontrakte Here, nuwe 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 geleenthede, nuwe deure gaan oop. Mense wat verhogings kry te midde van omstandighede die Here. Ek dank U vanaand, nuwe sake wat afgehandel word. Ek eer U in die magtige naam van Jesus. Ek loof U vanaand Here, want U is God almagtig. En ek dank U vanaand vir U vrede. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. U is so getrou. U is wakker oor u woord om alles te volbring wat u gespreek het. Here ek spreek en oor hierdie mense uit in die naam van Jesus. Here, eet hierdie mense vanaand hier bestem om hierdie woord te hoor, Here. Woord van lewe, van oorwinning, van krag, van majesteit, Here. It's time. Dis tyd, Here. Dis tyd, Here. Here, ek ek wil vanaand sien dis tyd, Here. Ek verklaar oor hierdie mense vanaand in die naam van Jesus. Ons sal nie bly waar ons was nie, Here. Ons sal begin voorwaarts gaan in oorwinning, na hoogtes, na hoër hoogtes, Here. Dieptes na dieper dieptes, Here. Breër en breër en breër, Here, in die naam van Jesus Christus. En ons eer U vanaand daarvoor in Jesus naam. Siekte sal wyk. Armoede sal wyk, Here. Here swak gesindheid sal wyk, Here. Here elende sal wyk, Here. Dankie vir die bloed van Jesus. Dankie vir die woord van genade, Here. Ons eer U vanaand in Jesus naam. Amen. En amen. Kom ons gee vir die Here 'n lekker hande klap. Dankie, Dankie, Dankie Jesus. Dankie Jesus. Dankie Jesus. Loof die Here. Sê vir jouself, I'm too am so blessed. Sê vir jouself, take a spiel. I'm so blessed.